Hallo julle. Ek hoop dit gaan regtig goed met jou vandag. Ek wil sommer gou saam met jou 'n koppie koffie drink, figuurlik natuurlik. En net 'n bietjie verder gesels oor Sondag se boodskap. Ons het gepraat oor hierdie eenvoudige maar baie diep waarheid. Ons is nie net geroep om te behoort en te ontvang nie, maar ons is geroep om te deel. En miskien onthou jy die beelde, die rugsak wat al hoe swaarder raak as jy net aanhou inpak. En dan die dam wat begin stil en troebel raak as daar nie 'n uitvloei is nie. En die vraag wat by my bly hang het is, wat doen ek met dit wat ek ontvang het? Ja, ek wil graag net een vers sommer net met jou lees wat my aandag sommer 'n bietjie vasvang vandag. Galasiërs 5 vers 13. Dien mekaar in liefde. Dit is so eenvoudig, maar ook so uitdagend. Want dit sê eintlik, jou geloof is nie net iets wat jy glo nie. Dis iets wat jy gee. Ek het een keer 'n storie gehoor van 'n man wat elke oggend werk toe gery het langs dieselfde pad. En elke dag het hy by 'n sekere plek 'n ou man sien sit, alleen, stil, amper onsigbaar vir die wêreld. En vir weke lank het hy hom net gesien en aangegaan, verbygery. Tot een oggend. Toe stop hy. Hy klim uit, stap na die man toe en begin net gesels. Niks groot nie, geen preek nie, net teenwoordigheid. Nou daardie een gesprek het die begin geword van 'n verhouding en later het hy uitgevind die man het niemand gehad nie. Al wat hy regtig nodig gehad het, was iemand om net te stop en deel. Tyd, aandag, omgee. Ek dink dis waar dit vir ons so prakties raak. Want wanneer ons hoor deel, dan dink ons maklik aan groot goed. Ek moet alles opgee. Ek moet iets dramaties doen. Maar meeste van die tyd lyk deel baie eenvoudiger. 'n Boodskap stuur, iemand bel, tyd maak, luister, help, nooi iemand in jou huis in. Dis nie altyd groot nie, maar dit kan kragtig wees in iemand se lewe. Kom ek sê dit ook eerlik. Party van ons leef nog so half op die kantlyn. Ons ontvang, luister, groei, maar ons deel nie regtig nie. En dis nie omdat ons nie wil nie. Partykeer voel ons net nie ons is goed genoeg nie. Ons is bang of ons dink iemand anders gaan dit doen. Maar hoor dit vandag weer. Jy het iets ontvang en jy bring iets. God wil jou gebruik. En hier sommer net 'n eenvoudige ritme wat jou kan help om dit prakties te begin leef hierdie week. Ontvang, dank en deel. Vra jouself elke dag, wat het ek vandag van God ontvang? Waarvoor sê ek dankie? Wat kan ek vandag deel? Dit is so eenvoudig, maar dit kan jou hele lewe begin skuif. So hier is my vraag vir jou vandag. Waar gaan jy hierdie week ophou kyk en begin deelneem? Dalk is daar klaar iemand in jou gedagtes. Moenie dit oordink nie. Moenie wag vir die perfekte oomblik nie. Begin net. Kom ons bid saam. Here Jesus, dankie dat ons aan U behoort en dat ons soveel van U ontvang het. Help ons om nie net te hou nie, maar om te deel. Maak ons oë oop vir mense om ons en gee vir ons die moed om iets te doen. Gebruik ons lewens, selfs in die klein oomblikke. In Jesus naam. Amen.